Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. En hierdie kant, dis die 23ste Februarie, donderdag, knap na 6. Goeiemôre, hier op Stroomop is Nuuspod se daaglikse kommentaar op koerantvoorblaaie en ander aanlyn nuus. Ek sit net gisterand en gesels, en ek is vreeslik lus om my ma 'n bietjie te laat afkom. Laafveld toe sy was nou siek gewees. Sy het weer COVID gehad en sy is in die hospitaal. Ek dink ek oorweeg ek om haar weer terug te bring, so 'n bietjie Laafveld toe vir 'n paar dae om hier by my te kom kuier. En wat beter nou as City Bak om dit te doen. Maklik vir 'n ou tannie soos sy, maar moenie vir haar sê ek sê sy's oud nie. Asseblief moenie dit doen nie. Maar wat beter man, sy kan hulle laai haar tas daar in die bussie daar in Johannesburg en 1, 2, 3 dan is hulle hier in Nelspruit. So ek gaan 'n bietjie my ma laat afkom met City Bak. Jy kan ook met City Bak ry, behalwe as jy Kaap is. Julle ouens het paspoorte daar nodig as julle hierdie kant wil kom. Hier in 'n scavenger world. Jy weet mos hy Lion King, waar sy broer bly met die donker en die vuur wat so brand, die rook wat so uittrek uit uitgebrande stompe en die hyenas wat hier rondkreeu met hulle stinkasems. So ons wêreld hierdie ander kant die Kaapse gordyn. Môre julle, daar's nou 2 nuusbulletins per dag. Vanoggend is die eerste een vir die oggend is toe nou al vanoggend uit. Nou net, hy is daarso. So al hierdie ouens wat sê hulle wil nuus hoor en klaar, finies klaar, daar is dit nou. Julle het dit. 1 minuut van suiwer, strakke, kliniese nuus. En nou kan ons ander klomp hierso so 'n bietjie makou twak praat. En julle mag nie kla nie. Gaan kyk julle nuus. ek het dit vir julle gegee, gaan kyk dit man. En so jy het nou in die oggend 1 minuut van kliniese nuus en in die middag 1 minuut. Dis 2 strakke kliniese minute wat jy nou per dag het. 1, 2, 3. En daar het jy al die nuus wat jy wil weet. Dan kan jy nou maar aangaan en al die conspiracy theorists op YouTube gaan luister. Wat jou aandag beter sal. Maar ek terg sommer net vir julle man. Ek terg sommer net. Maar ek dink dis 'n slim plan wat ons gemaak het. Om op die manier daarom ook voorsiening te maak vir mense wat regtig nie baie tyd het nie en net vinnig op datum wil kom. As jy hom wil borg, die middagene is reeds geneem deur Twalek. Maar as jy belangstel om die oggenduitgawe te borg, laat weet vir my. Die middagene is al reeds baie gewild. En ons het binne, ek dink 3 uitgawes raak ons hier al aan 3000 views vir die middagene. So ek dink dit sal baie gou, as ek dit reg opsom, dan lyk dit vir my gaan ons baie vinnig daarmee regkom. En dat hy op dieselfde vlak as Stroomop en al ons onderhoude gaan funksioneer. Nietemin,
Ek wil ook daarom nie te lank twak praat nou dat ons 'n bietjie vryheid het nie. Ons moet dan ook seker ergens by die nuus uitkom. En soos Herman Kern sê, nou gaan julle sake ontbyt so soetkoek verkoop na André de Ruyter se kat in die Moego se hoenderhok. Ons gaan nou daaroor gesels, Herman. Maar ek dink jy's dalk heeltemal reg. Ja. Ons het 'n sake ontbyt die 28ste Maart hier op Nelspruit met André de Ruyter, André Dievenage, Stefanie Fik, Christo van der Rede. As julle belangstel, my kom man, Nelspruit is nie so ver nie. En as jy dalk as 'n borg vir die geleentheid wil optree, jou naam wil koppel aan die geleentheid, laat weet ook vir my. Want daar is goed soos reiskoste en verblyfkoste en goed wat ons vir die mense moet betaal. So jy kan 'n bietjie advertensie myle uit die ding uitkry. Ons gaan hom ook regstreeks uitsaai hier op Nuuspod. So ek dink dit is 'n lekker adverteergeleentheid. Nou ja, kom ons gaan kyk na die res van die nuus voordat iemand nou regtig vir ons baie kwaad word. Net hierna is ek terug. Hou net vas. Dan vat ek net gou 'n slukkie kaptein se moer en dan gaan ons voort met wat vanoggend in die koerante staan. En dis tyd vir ons om te kyk wat gaan daar in die koerante aan. Ek begin by 'n tweet van Iraj Abidian. Ek hoop ek spreek sy naam reg uit. Maar nie almal is tevrede met die begrotingsrede wat minister Enoch Godongwana gister gelewer het nie. Ek het weer ouer gewoonte, soos my nuwe gewoonte deesdae is, het ek die minister totaal en al geïgnoreer en nie na sy toespraak geluister nie, want anders gee jy net die idee vir hulle, dat jy hulle ernstig opneem in hulle pogings, wat hulle dink regering is. En ek wil tog net nie vir 'n oomblik daai mense laat verstaan, dat hulle dink hulle kan regeer nie, want dit is nie so nie. So, ek het maar so deur die koerante en deur al die ander beriggewing het ek daarom so 'n bietjie opgevang wat daar gebeur het. Nou sê Iraj Abidian, budget speech 2023 contains some serious rookie errors. Its solar subsidies are all pro-rich, market distorting, and its timeline makes it ineffective. Surely the National Treasury can do better. Grey listing effects are absent in the projections. We may be in for a nasty shock that we can't afford. Laat weet hy in die tweet. En dit is nou natuurlik van die begrotingsrede wat hy so praat. En die is nou gister gelewer en ek dink die grootste stuk nuus daaruit, dis die 254 miljard rand wat aan Eskom toegestaan is deur die regering van hulle skuldlas. Ek dink hulle is iets soos 422 miljard as ek reg onthou. Daar rond. Ek mag dalk $1 die kant toe of $1 die kant toe uitwees. So, maar die regering gaan dan nou 'n skuldverligtingspakket van 254 miljard rand aan Eskom gee, wat oor die volgende 3 jaar in werking gaan kom. Dit laat hulle nog steeds met, ek dink iets soos 189 miljard. Laat ek net kyk of ek my syfers reg het, ek nou nie vir julle
drognies hier verkondig nie. Ergens moet daai syfer staan, ek sal hom seker nou kry. Het ek dit raak gelees somewhere. Maar 254 miljard rand, die regering wat uiteindelik so 'n bietjie pa staan vir die maatskappy wat in sy beheer is, maar jong, hierdie makmoegoes is so dom, nee, dat hulle sommer hierdie geld wat hulle vir Eskom gaan gee, gaan terugsteel. Hulle so hulle steel so uit gewoonte uit dat hulle van hulle self sal terugsteel. So, ja, kom ons kyk wat gebeur. Ek weet nie, waantoe is Eskom op pad nie. Ons aanvanklike voorspellings dat dit besig is om suidwaarts te drop, lyk my nou waar. Ons gaan nou vir baie lank maar swaar kry. Ek het maar 'n gasstoofie kan gaan koop gister. Ons het so groterige 2-plaat ene wat effens moeite is om elke keer te koppel en weer af te haal en so, want ek laat staan nie 'n stoofie met gas in 'n kombuis nie. Hy word ontkoppel, jy roep net die dood en allerhande slegte goed as jy met gas en krag speel. Jy moet hoogs verantwoordelik met die goed omgaan. So die ding moet elke keer ontkoppel word. Maar dit is 'n bietjie van 'n slep, veral nou met die hoeveelheid kere wat ons beurtkrag kry. Toe gaan koop ek vir ons van hierdie klein kamp gasstoofies, daai wat jy so klik met die botteltjie. Maar jy kan hom ons nou net daar in 'n kas sit en hom uithaal en aansit. Dit is 'n wonderlike dingetjie, man. Eintlik baie lekker. So, dankie Jovan Corneelse wat sê hulle geniet ons program, en Zanet wat hier gevra het, sy kry ons nie op Twitter nie. Nee, Nuuspod self is nie op Twitter nie, Zanet, maar ek is onder Zak Journo is my rekening op Twitter, maar Nuuspod self het nie 'n rekening nie. Ek pos sommer maar al Nuuspod se goeders daar. So kom ons kyk waantoe gaan hierdie beleerde kragmaatskappy van ons. Ek staan daar in die elektriekwinkel weer gister. Mensig, maar die mense maak geld, hoor. Dit is so besig, jy kry nie gedraai nie. En die ou sê vir my daar, sonpanele vlieg so soetkoek daar uit. Jy haal nog skaars asem, dan is die sonpanele gevat. So ek soek nou 2 sonpanele om ons inverter aan die gang te hou, dat hy gelaai kan word. Dan sê vir my, nee, jy kan nie nou een koop en later een koop nie, want jy kan nie die goed mix nie. As jy nou een koop en jy koop later een, dan gaan jy 'n ander een moet vat, want ons voer nou in van wherever ons dit kan kry. So, as jy 2 wil hê, dan moet jy nou 2 vat. So, dit gaan maar rof. En hy sê vir my, hulle vat voorraad net waar hulle kan kry, reg oor die wêreld. En hulle bly nie voor. Daar's hierdie sonpanele gaan, en dan hierdie waaiers wat met batterye werk, hier in Nelspruit. As ek dit geweet het, het ek al waaiers met batterye verkoop, en skatryk geword, want hulle is, soos wat hulle aflaai, verkoop hulle uit. Nee, hier kom groot dinge, mense, hier kom groot dinge. Ja. Nog netwerk 24 en begrotingsnuus, maak maar gereed vir Gryslys, sê Godongwana.
Suid-Afrika moet hom gereed maak vir die moontlikheid dat hy Vrydag op die gryslys kan beland van lande wat nie genoeg doen om geldwassery te bekamp nie. Godongwana het Woensdag in sy begrotingsrede die uitlating gemaak nadat hy verduidelik het wat alles gedoen is sedert die internasionale finansiële aksie taakmag in 2021 gebreke in die verband uitgewys het. Maar nou sê hy, ons kry dit nie reg om ons eie wette goed genoeg toe te pas en die ouens in hegtenis te neem nie. En daarom dan nou kry mens dan nou die moontlikheid dat ons op die gryslys gaan beland. Moontlikheid, ons is op elke freaking lys wat daar kan wees, man. Jy weet, ons wen alles. Ons het selfs nou vir Nieu-Seeland gewen. Met die lys wat uitgekom het om te sê watter stede, watter lande is die vreedsaamste. Nee, ons het vir Nieu-Seeland uit die veld uitgeskop, man. Uit die park uit. Uiteindelik wen ons die All Blacks. Ja, nee, ons kan ook partykeer wen, man. En hulle het mos ander dag, toe stuur hulle mos daai afvaardiging hier naartoe. Die ouens daar in Britannië en Ierland, hulle begin ook nou 'n bietjie met beerdkrag en so aan. Stuur hulle 'n afvaardiging hier naartoe om te kyk hoe doen ons beerdkrag. Daar klap ons vir Engeland ook uit die park uit met beerdkrag. Ja, en as so Steiger sê, watervoorsiening, dis 'n probleem, man, dit gaan 'n groot probleem word. Ek weet nie wat die hel, hoe gaan hierdie ding van hier af oprei? Maar okay, ons is nou al gewoond om sonder 'n spoorstelsel te sit. Nou het ons al die trokke wat die paaie aan flarde trap. Ek is seker ons sal 'n plan bedink. Ek is seker ons sal. Dis hoe ons is, dis hoe ons rol hier in Suid-Afrika. Ons rol so, ons gaan ons nie laat onderkry nie. Ons kan die hellen word en skree en kerm en kla, maar ons gaan ons nie laat onderkry. Nee, man, mak moegose kaptein se moere. My goeie vriend Sakkie van Rooyen se koffie, wat my oggende so lieflik maak. Nog 'n bietjie begrotingsnuus. Nee, ons het nou al gesels oor die 254 miljard rand. Nuus24 wat ook berig oor wat alles in die begroting gesê is. Ek dink nie daar is iets aardskuddend gesê, behalwe die 254 miljard rand wat dan nou na Eskom toe gaan nie. Ek dink wat wel verrassend is die dat daar nie 'n verhoging is op die brandstofheffing nie. En dan is daar's 'n styging in die belastingheffing op drank en sigarette. So rokers en drinkers gaan weer kla. En dan staan nou 'n klompie ander goedjies. Ek dink die ander ding gaan oor die sonpanele. Die is, ek dink nou nogal 'n belangrike een, maar ek dink hulle mis die punt daar. Ons gaan nou kyk daarna, wat hy daaroor gesê het, en wat die implikasies daarvan is. Mense, daar's 'n seminaar vir tuiskoling, wat aangebied word deur Heinrich Rall. Nou, hy is die pa van Hjalmar Rall, wat op 14 jaar
die jongste student aan tikkies was en uiteindelik die jongste doktorale student. Hy het voordat hy 20 geword het, toe is hy dokter, Jalmara. En hierdie mense verstaan tuiskoling soos niemand anders kan nie. Wat ek bedoel, hulle seun was te slim. Hulle kon hom nie in skool hou nie. Hulle moes hom by die huis tuiskool. So die seminar is die 4de Maart in Pretoria. Op my Facebookblad is die besonderhede daarvan. Daai brosjure is daar. So gaan kyk en laat weet vir Heinrich hulle of julle belangstel om na hierdie seminar toe te gaan oor tuiskoling. Kyk, hulle verstaan. Hy werk ook saam met Anton Dreyer, 'n sielkundige met baie jare se ervaring by skole in Pretoria. So gaan kyk daarna. Sloot Steenkamp wat sê hy voel seminar. Ja, dis soos ons almal voel hier onder die makmoegoes, my vriend. Dis semi-effenaar, sê common sense. Ons hoofnuus vanoggend, André de Ruyter wat toe uitgeskop is gister na aanleiding van 'n onderhoud wat hy op ENCA met Annika Laarsen gehad het en waarin hy toe nou uitgewys het dat daar duidelike bewyse is vir korrupsie en dat hy self sonder om die naam te noem 'n minister daarby betrek het. En vir die stukkie waarheid is hy toe nog gister gevra om sy goed maar te vat en te loop. Sien jy daai stofstreep daar? Dis jy, André de Ruyter. Waar bly jy? Jy bly stil. Ja. So werk dit in Suid-Afrika. So gisteraand laat van gisteraand laat af is André de Ruyter nou glad nie meer die uitvoerende hoof van Eskom nie. Wat die betekenis daarvan is, die weet ek nie. Ons gaan nou daaroor gesels. Maar kom ek gee vir jou 'n kykie na hierdie onderhoud waarin hy die gewraakte uitlatings gemaak het. Ek gaan vir jou so 'n stukkie daarvan speel. Ek gaan hom oor die skerm trek sodat jy dit heeltemal kan sien. Ek moet hom dalk nie heeltemal oortrek nie, want ek moet dophou vir as hy dalk vries. Want hy het mos 'n manier om soms te vries. So kom ek speel hom so en dan kyk ons wat gebeur. Hier kom daai onderhoud. Thank you so much, André de Ruyter, the CEO of Eskom, for joining us. You've been at the forefront of fighting corruption at Eskom for the past 3 years. You resigned because of multiple failures and a lack of political support, but you were also poisoned with cyanide. And I felt we needed to get your testimony on record because somebody wants you dead. When you start turning the spigots closed, then people will get upset. My rough estimate of the amount of money that gets stolen in Eskom every month is in the region of R1 billion every month. And we've made some inroads. We've definitely started closing the taps. And that doesn't make you any friends. It's difficult to speculate on who might have wanted to make an attempt on my life. But the people with motive, clearly, there's a pretty long list. Let's start from the beginning. When you took on the job,
Did you have any idea of how systemic the corruption was at Eskom? I knew, obviously, that there was corruption. I knew that it was the organisation was emerging from state capture. I think, like most South Africans, I actually believed that with ZS Oak departing from Lanseria, that the era of state capture had come to an end. But what I hadn't realised was that state capture was like a cancer that was unsuccessfully treated. So it has just metastasized, and it's now grown throughout the entire body of the organization. Everywhere there is resistance to implementing controls, to conducting investigations, to implementing disciplinary action. And that realization, I think, as we've uncovered more and more and more, that has just become clearer that the rot was much worse than I anticipated when I took the job. We talk about corruption, theft, fraud, and it seems to be not only from within, but also from the outside. So we're looking at actual cartels, which started with the coal industry, and then we're looking at saboteurs. Talk to me about the difference between the two. We know of at least 4 organized crime cartels operating in Mpumalanga in Eskom. Some of them also have interests in Transnet, and we see that in our inability to rail coal to Majuba Power Station, for example, where we don't have enough electric locomotives because the overhead lines are stolen, and Transnet doesn't have enough diesel locomotives because these are being tampered with and otherwise disabled. So these 4 cartels are quite sophisticated as far as we can tell. They are well organized. It's interesting that they've adopted the language of the mafia, so people are called soldiers, and they have a hit squad, allegedly between 60 and 70 highly trained, well-armed people, and people get assassinated in Mpumalanga. I think the media maybe has become very used to these reports, so it doesn't receive much airtime anymore, but every week there's pretty much an assassination. So it's deeply entrenched, and it is highly organized. Now, also understand that there are many hangers-on. So if there is a contractor who gets paid a pittance to do cleaning or whatever the case may be, to pay someone like that 5,000 rand to walk past a gearbox with a screwdriver and just with a sharp jab knock out the sight glass where you can check the oil level. The gearbox oil then drains and the gearbox fails, and somebody who's got a maintenance contract is then called out. But the individual who committed the act of sabotage, because that's what it is not the kingpin. That's just one of the runners. Soldier, yeah. And that is where I think we have a systemic problem, is that it's really so simple. And you can't post a policeman over every employee's shoulder to watch what they're doing. At a certain point in time, you have to trust them. The measures that we've implemented, we've implemented high-definition intelligent cameras. So these cameras use artificial intelligence to recognize behaviors. If somebody's loitering in a certain area where it shouldn't be, or if he's smoking, or whatever you want to alert the AI program to, then an alarm goes off. And what we found is that whenever these cameras break down, then of course there's a spate of incidents. So these things are very well organized, very well coordinated. You were saying that there's a well-known nexus between, or connection between theft, sabotage, procurement irregularities, and politics, both national and local. There's very little explanation for the very vociferous opposition
to just starting the just energy transition, just starting the decarbonization of the South African economy, which is an essential part of protecting our environment, growing our economy, addressing energy security, creating employment. Why else would you so absolutely resist even the commencement of the transition? And I raised this question to one of my colleagues, who's a very wise woman, and she compliments my white Afrikaans blind spots very well. And she says, but Andre, you are naive. You are not showing the comrades a way to eat. And that was... Ja, dis André de Ruyter, voorheen Eskom se uitvoerende hoof en vandag werkloos. So vinnig verloor jy jou werk as jy die waarheid praat. Yes man, dit is vir my sleg, dit is vir my baie sleg om te dink dat dit is waar ons is. Dat hy nie, dat sy werkgewer hom afdank, eerder as om te sê dankie, dat jy aan die lig bring wat besig is om hier verkeerd te loop. Dit strek is net nog 'n saak wat hierdie makmoegoes regering tot skande strek. Net een van nog 'n baie lang lys skandes teen hulle name. Ek bly by netwerk 24, wat dan beduie waarom de Ruyter dan nou moes onmiddellik loop gisteraand. En daar's nog geen nuus oor wie hom gaan opvolg nie. 'n Werwingsmaatskappy is aangestel om die proses te bestuur en verskeie name word op die oomblik genoem as kandidate. Die DA wil Eskom dwing om te sê wie die ANC grootkop is wat steel, wat deur André de Ruyter dan nou genoem is, ondanks beweringe wat as onnodige omstredenheid afgemaak is die DA besig om 'n aansoek saam te stel om Eskom te dwing om die naam bekend te maak van 'n vooraanstaande ANC-lid wat na bewering agter die plundering van die staatsonderneming sit. Nou John Steenhuisen sê, die aansoek ingevolge die wet op die bevordering van toegang tot inligting volg op die uitlatings van André de Ruyter se onderhoud met Annika Laarsen. Ook Afridies wat daaroor berig, en sê dat hulle wil weet wie die hoë vlak politikus is agter Eskom se korrupsie. Liewe Stroomopkyker, ek het nog steeds vir Ashley de Beer as 'n projek hier by ons op Nuuspod, op Stroomop. Ashley is 'n jong dogter van 10 jaar oud wat baie skielik met kanker gediagnoseer is en sy moet nou baie diepgaande en ingrypende behandeling kry. So, as julle kan help asseblief man, ek het my R1000 is reeds in, soos wat ek beloof het, vanoggend inbetaal, so, ag man, as jy kan help, kyk, jy kry die rekening daar op my, die rekeningbesonderhede op my Facebookblad, asseblief, is al hierdie inligting daar. Dink jou net vir 'n oomblik in, dis jou kind van 10 jaar oud, wat ewe skielik, net so uit die bloute uit, met 'n ernstige kanker gediagnoseer word. Dit is so ernstig, dat die dokter vir hulle gesê het, hulle kan nie hierdie ding opereer nie, want hulle gaan hom erger maak, so hulle gaan ander belangrike behandeling moet kry. Hy sê dit is so erg, jy kan nie eens 'n naald daar insteek nie. So maklik kan hierdie ding dan nou verder versprei en skade maak. So jy kan nou dink, hierdie mense het ewe skielik hierdie uitgawes wat hulle moet hê
wat nie ek of jy op die beste van dae het nie. So, as ons almal saam staan, ons maak hierdie 'n Nuuspod projek, en ons help hulle. Hulle het daarom nou al, vandat ons eerste keer verlede week daaroor gepraat het, was hulle op 21.000, hulle is daarom nou al op 50.000. Maar hulle het baie meer as dit nodig. So asseblief, ek wil mooi vra, asseblief help. Ek daag julle uit en Nuuspod sit self ietsie in, want daar is soveel mense wat my al gehelp het in hierdie afgelope 2 jaar om van Nuuspod 'n sukses te maak, dat ek graag op die manier sal wil terugbetaal. Om vir almal wat gehelp het en geondersteun het, dankie te sê. So, as jy dit kan doen, ag asseblief man, weer eens, by herhaling, groot asseblief, kyk die rekening besonderhede daar op my Facebookblad. Ek sien ons is sommer nou lank oor die 500 mense te gelyk hierso. Lekker man, lekker. Begroting 2023, die reuse reddingsboei vir Eskom het ons reeds oor gesels, Marula Media wat daar oor gesels. Kom ons gaan na 'n volgende kwessie toe. Pumlani Majosi tweet dan op sy Twitter rekening oor die moord statistieke in Suid-Afrika. Hy doen dit na aanleiding van Steven Grootes wat uitlatings daaroor gemaak het, en hy sê, in the past few days it has been confirmed that South Africa's murder rate, which can be a proxy for all violent crime, is now higher than it has been at any time in the last 20 years. Ons gaan nou bietjie na syfers daarna kyk, net voor ek daarna toe gaan. Ek praat vanoggend met Roelof Botha en mense van ABSA Afrika oor die begroting. Daardie onderhoud sal so bietjie later vanoggend ook op Nuuspod beskikbaar wees, as jy na 'n kort ontleding van gister se begroting wil kyk. In ons gesprek, my en Roelof Botha se gesprek met ABSA Afrika. Business Tech, wat dan 'n berig oor gewelddadige misdaad in Suid-Afrika en hoe sleg dit dan nou op die oomblik word. Nou net daar skop, want hy het nou gaan vashak weer. Kom hy, skop hom, vat so, jou katvis. En South Africa saw an increase in violent crime between October and December 2022, with murder, assault and robbery statistics climbing. Police Minister Becky Cele said that the statistics don't paint an overall positive picture of the crime situation in South Africa. At the release of the crime stats for Q3 2022, dis nou die derde kwartaal, Cele said that 7,555 murders were recorded during the period, marking a 10% increase per year. It's crazy. Crazy. Antonie, dit is die dogter van Nelspruit, ja. Asseblief, baie dankie vir Koos Heymans, wat sê hy het 'n R500 ingegooi. Hy wag net vir sy uitdager se R500. En baie dankie julle. Baie dankie. Ja, nee, hierdie syfers is verskriklik, man. Seksuele oortredings met 9,6% toegeneem. Van 14.188 tot 15.545. En dan roof 21,2%. Aanranding 12%. Aanranding met die bedoeling om ernstige leed aan te doen
liggaamlike leed 8,7% en robbery, roof, met verswarende omstandighede 10,8%. Almal wat toegeneem het op 'n jaar tot jaar basis. That is not good news, man. That is really not good news. Common sense, dit is waar. Ek soek ook nou goeie nuus. Ons vat net 'n slukkie kaptein se moer. Ja, asseblief man, wil julle nie sommer net terwyl julle hier is, die like knoppie druk en die share knoppie nie, asseblief. Dit help ons baie groei. As jy dit doen, dan hoef jy, as ons kollekte hou, dan hoef jy nie skuldig te voel as jy nie iets kan gee nie. Druk net vir ons die like knoppie, tjoekoe, en die share knoppie en die subscribe knoppie. As jy daai knoppie gedruk het, dan is jy vry om te gaan verby die tronk, moenie stop nie. Gaan reg rondom. Free round for you. Water op pad na Noord-Kaap, vloedwalle gaan breek, mense wat in die oewer van die Benede Vaal en Benede Oranje rivier woon, is woensdagmiddag deur die Departement van Water en Sanitasie gevra om die gebied te ontruim. Die departement se woensdag om 5:00, dis nou gistermiddag, die Bloemhof dam se uitvloei tot 3800 kubieke meter per sekonde verhoog van 3200 kubieke meter per sekonde vroeër die dag. Wilco Fourie, voorsitter van die Oranje Rivier Landbou-Unie, het woensdagmiddag aan Netwerk 24 gesê die boere in die gebied is geskok oor die nuus van die verhoogde uitvloei en 'n geweldige klomp landerye en boorde sal na verwagting oorstroom. Die groot skade word stroom af van Douglas af verwag. Baie dankie Renier Grym, ek waardeer jou bydra. Afrinies Ilana Barkhuizen saak solidariteit dreig LER met hofaksie weens versuim om jammer te sê. Solidariteit het te skrywe aan die LER vir onderwys in Noordwes, Viola Motsumi, gedreig met hofaksie indien hulle nie teen 2 Maart om verskoning vra vir ons skending van Ilana Barkhuizen se menseregte nie. DA Action SA respond to Enoch Godongwana's budget speech, News24 wat so berig. DA's finance spokesperson Dion George said Enoch Godongwana's budget speech was not bold and only added to the country's debt. Action SA's Ethel Trollip welcomed the minister's takeover of Eskom's debt, however, corruption needed to be tackled, sê hy. News24, Budget 2023, Everything You Need to Know. Daar's 'n opsomming by News24, maar so het elke ander nuusuitgawe dit ook. As jy dit wil gaan lees, dan kan jy dit daar gaan lees by News24. Business Tech wat sê major 30-hour water outage to hit Ikeruleni and Tshwane this week. These areas will be affected. Rand Water has scheduled a 30-hour planned maintenance which will commence from 3 o'clock on 24 February until 9 o'clock on 25 February. So dit gaan 'n droë naweek wees. En dit lyk vir my die mense van die Mapleton Booster Pumping Station to Rainfield Vlakfontein Reservoir gaan geraak word. Get ready to pay more for cigarettes and alcohol in South Africa. Nou ja, ek is diep dankbaar dat ek in 2012 daai pakkie neergesit het en sedertdien nog nie weer 'n trek en 'n sigaret gevat het nie.
dit het 'n mens se liefdeslewe bietjie ingeperk, want die ophou rokery maak toe mos dat my neus nou skerper is. So nou weet ek nie, of jy dit nou al, rokers sal dit nie weet nie, hulle weet dit nie. Maar daar's 'n reuk, hulle besef dit nie, daar's 'n reuk wat vir ewig gaan 'n roker kleef. Selfs al rook hy of sy nie, op die oomblik nie, is daar 'n reuk aan hom. Selfs al het hulle 'n dag of 2 laas gerook, dan is daar 'n reuk aan hulle vel. Wat onmiskenbaar is. En as jy nou 'n man is wat nie rook nie, en jy probeer 'n girl soen wat rook, selfs al het sy nou 2 dae gelede laas gerook, is daar ietsiekie in daai asem wat opkom, wat jou laat wegduw. Nee. So, nee, dit het 'n ou se liefdeslewe erg ingeperk, jy kon nou nie, maar dit is ook maar goed, dat 'n ou nie so promiscu is nie, man. Ja, nee, maar ek is dankbaar, dat ek nie vandag rook nie. Jy weet nie, as jy so in 'n huisbak inklim, en hierdie ouens klim in wat nog net gaan rook het, daaronder. Jou neus word so skerp nie. Dit ruik of dit ruik of dit 'n onderbroek is, wat 'n ou vir 7 dae aan mekaar gedra het, en vir nog 7 dae daarna het hy hom omgedraai, en hom weer gedra. Gemeng met die reuk van rioolwater, wat 'n modderpoel in 'n veld daar op pad na die rivier toe is gevorm het. En as hy hom nog vir jou gee op die wieke van 'n oggendkoffie, dan slaan daai reuk vir jou wap op. So, dis altyd vir my baie sleg gewees toe ek nog in 'n kantoor gewerk het. Hierdie ouens wat rook, dan wil hulle ietsie by jou kom uitvind of 'n geselsie maak, en party mense het ons 'n manier om so hier oor jou skouer te kom praat. So amper hier by jou, of hier amper in jou gesig. So nou kom daai modderreuk gehul in 'n goed gepreserveerde onderbroek se reuk op die wieke van oggendkoffie ingesweef na jou gesig toe. Jy steier, man. Nee, jy steier. Nee, regtig waar, Davie sê ek praat twak. Nee, ek sê vir jou, as jy ophou rook, wat jou neus word so vlamskerp. Jy ruik vir hom tot in sy fynste foefonjol reukie in. Ruik jy rook. Nou, snaaks die reuk van sigarette. Dit pla my nie so baie nie. Maar dis daai reuk wat uit die mens se lyf uitkom wat rook. Veral as hulle serial rokers is. Dan ja. Word as nou party mense wat vir my lekker vies. So ja, sedertdien soen ek nie meer girls wat rook nie. Ja, mense, ons is 'n bietjie vroeër klaar vanoggend. As gewoonlik, ons is aan die einde van vanoggend se program.
Dis lekker om saam met julle te kyk. Margaretha sê, mense gaan nou draaie om my. Ja. Nee, daar was al mense wat vir bitter kwaad is. Ja, hulle sê daar's niks so erg soos 'n roker wat opgehou rook het nie. En hulle sê mense skyn heilig want jy dan nou toe jouself gerook het. Maar ek sê nee man, hoe kan dit wees? Hoe kan dit wees? As jy mos tot bekering kom, nee, dan sê jy mos nou nie, jy was mos nou 'n wille ou gewees, totdat jy nou tot bekering gekom het. En dan moet jy moet mos nou anders praat. So as jy opgehou rook het, ook man, ek wil nog gou kyk hierso. Hulle sê hierso, dankie vir Orange Restaurant. Waarvoor sê julle dankie vir Orange Restaurant? Ek het nou die aand so lekker daar by Orange Restaurant gaan eet. Is dit Orange Restaurant hier by ons in Nelspruit? Ek sien! Antoni, baie dankie. Leanne, baie dankie. Hulle is die eienaars van Orange Restaurant hierso. Yes, ek het lekker geëet nou die aand. Goeie genigtig. Ek het 'n date gehad by Orange Restaurant. Dit was lekker gewees. Ons het daar, jy sit met so pragtige uitsig oor die dorp hier in Nelspruit. Ek geniet dit vreeslik baie om hier in Nelspruit te bly. Dit is vir my baie lekker. En ek het nou deesdae so 'n bietjie ekstra motivering om nêrens heen te gaan nie. Ek haak net hier vas. Antoni en Leanne, baie dankie vir julle vrygewigheid. Dis 'n wonderlike nuus. R5,000 wat hulle skenk vir ons projekkie hierso op Nuuspod. Wat 'n wonderlike bydrae. Dankie. En net ek weer geld het, Anthony, want nou is ek arm vir die res van die jaar na ek by julle geëet het. So, wat 'n man nie sal doen om 'n girl te beïndruk nie, nee? Jy sal jouself tot in 'n finansiële verknorsing voer. Maar ja, ek het baie lekker geëet. Julle het werklik uitnemende kos, ek het dit baie geniet. So as julle in Nelspruit kom, gaan Orange Restaurant toe. Julle sal nie spyt wees nie. Kyk maar, jy vat nie sommer enige girl Orange Restaurant toe nie, nee. Dis net 'n girl wat jou hart baie vinnig laat klop, wat mag saamgaan. Want, dis... Nee, is dan weer regtig so nie, maar ek bedoel, dis nie, sê, jy gaan nie by die Spur eet, dis nie die Spur waar jy gaan eet. So baie dankie Anthony, julle, en baie dankie vir almal van julle wat gekyk het vanoggend. George, alle heil en seën, steek hom stinkie, môre is dit Vrydag, dan is ons terug, dan gesels ons weer 'n slaggie. Kyk uit vir vanmiddag se 1 minuut nuus bulletin, en die bespreking van die begroting nou met Dr. Rolof Botha. Steek hom stinkie! Ons praat môre met mekaar. Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.